Ek wil graag vanoggend met jou praat oor 'n handvol meel. Dis die tema van my boodskap vanoggend. En dit kom uit 'n baie bekende storie wat ons in die Ou Testament lees. En dalk het jy al hierdie storie gehoor, maar ek wil dit graag vir jou voorlees. Dis 'n storie van Elia in 1 Konings 17 vers 8 tot 14. Toe het die woord van die Here weer tot Elia gekom en gesê: "Gaan na Sarfat toe by Sidon en gaan bly daar. Ek het 'n weduwee daar opdrag gegee om vir jou te sorg." Hy gaan toe na Sarfat toe en toe hy by die poort van die stad kom, was daar 'n weduwee net besig om houtjies op te tel. Hy vra haar toe: "Gee my asseblief 'n bekertjie water om te drink." Terwyl sy dit gaan haal, roep hy agter haar aan: "Bring vir my asseblief 'n stukkie brood saam." Toe sê sy: "So seker as die Here u God leef, ek het nie meer brood nie, net 'n handvol meel in die kruik en 'n bietjie olie in die erdekan. Ek maak nou maar 'n paar houtjies bymekaar en dan gaan ek vir my en my seentjie iets klaar maak om te eet. Daarna moet ons maar doodgaan." Elias sê toe vir haar: "Moenie bekommerd wees nie. Gaan maak dit klaar net soos jy gesê het, maar maak eers vir my 'n roosterkoek en bring dit hier. Daarna kan jy vir jou en jou seentjie sorg. So sê die Here, die God van Israel: Die meel in die kruik sal nie opraak nie, en die olie in die kan sal nie minder word nie, totdat die Here laat reën het op die land." Daar's 'n paar baie interessante goed in hierdie storie. Die eerste plek is, daar word duidelik vir ons gesê, die weduwee van Sarfat in Sidon. Die plek word vir ons baie spesifiek gesê. Wat is nou so spesiaal in Sidon? Sidon was nie in Israel nie. Dit was buite die grense van God se land, van die beloofde land, van God se volk se blyplek. Sidon was 'n heidense streek, 'n heidense dorp. Sarfat in Sidon was nie van Israel af nie. Inteendeel, julle het dalk al gehoor van Isebel. In Engels sê hulle daai Jezebel, dalk het jy dit al gehoor, as iemand sê, daai is 'n regte Jezebel. Isebel was in Elia se dae die koningin van Israel. Sy was getroud met koning Agab. En Isebel se geboorteplek was Sidon. Nou, hoekom sê ons vir iemand jou regte Jezebel? Want Isebel was 'n Baal-aanbidder. Sy was nie 'n kind van God, soos Israel se mense nie. Sy het van buite Israel afgekom, met die koning van Israel getrou, en sy het vir Agab verlei om ook vir Baal te aanbid. En op hierdie stadium, in die tyd wat Elia die profeet van God was, het amper die hele Israel vir Baal aanbid. Julle kan dalk onthou in julle kinderbybels, toe Elia die altaar gebou het, en die Baal profete die altaar gebou, en die vuur van die hemel af het gekom. Nou, na daai gebeurtenis, was Isebel so kwaad vir Elia, dat sy gesê het: "Ek sal sorg dat jy doodgaan, so wat jy my Baal profete doodgemaak het, sal ek jou doodmaak." Elia was God se profeet. Hy was die een wat die volk teruggeroep het na God toe. Maar Isebel het Baal aanbid, en sy het haar eie profete gehad, en hulle het die volk weggelei van God af. Nou stuur God Elia, sy profeet, na Isebel se geboorteplek toe. Daar waar Baal aanbidding groot is, in Sidon. Hoekom so? God doen partykeer snaakse goed. Dit het in jou lewe ook al gebeur. Dat ons verstaan nie altyd God se maniere nie. Ons verstaan nie altyd hoe hy werk nie. Hy is nou juis in gevaar, want Isebel wil hom doodmaak. Nou stuur God hom na Isebel se geboorteplek toe. Dis vreemd. Hoekom sal God dit doen? Want nie almal is soos Isebel nie. Daar's 'n weduwee in Sidon wat sy hart oop is vir God. Daar was 'n vrou wat sy hart bereid was om na God te luister. En die Here stuur sy profeet Elia al die pad na Sidon toe, na 'n weduwee wat sy hart oop was vir God. Weet jy dat God partykeer ander mense moeite aandoen ter wille van jou? Weet jy dat God partykeer ander mense ver laat loop, dinge hulle agter die skerms laat doen wat jy dalk nooit eers van gaan weet nie, om die lewe vir jou makliker te maak, om jou te help? God maak moves agter die skerms wat ek en jy nie altyd sien nie, ter wille van ons.
Terwille van 'n weduwee en haar seentjie stuur God sy profeet na 'n heidense stad toe. Ek het op die kaart wat ek vir julle saamgebring het, vir julle mooi verduidelik, ek wil gou vir julle wys. As julle kyk op die prentjie, daar is Sidon. Hierdie groen is die grense van Israel. Hier is die see van Galilea. Dit is waar Jesus die meeste van sy wonderwerke gedoen het. Dis waar Jesus die grootste deel van sy bediening deurgebring het, is rondom die see van Galilea. Daar's Kapernaum, sien julle. Kapernaum was Jesus en die disippels se hoofkwartiere gedurende sy 3 jaar van bediening op aarde. Daar is Kapernaum, daar is Sidon. Van Kapernaum na Sidon toe is 80 kilometer. Ag, dis net hier oor kan die pad, maar stap dit? Dis nie net oor kan die pad nie, dis 'n ver entjie om te stap. Ons weet dat Elia het van hier af na Sidon toe gegaan, na hierdie weduwee toe. Maar weet jy wat is interessant? Terwyl Jesus in Nasaret was, hy het in Nasaret groot geword. Jesus is mos gebore in Bethlehem, toe vlug hulle Egipte toe en toe bring sy ma en pa hom terug Nasaret toe. En dit was die dorp waarin hy groot geword het. Dit was sy tuisdorp. Toe Jesus se bediening begin het, toe gaan hy na Nasaret toe en een Sabbat, toe gaan vat hy die boekrol en hy begin vir hulle lees in sy tuisdorp, in die sinagoge oor die Messias. En hy sê vir hulle, vandag is hierdie woord vervul. Hier is ek is julle Messias. En dan lees ons Jesus se woorde terwyl hy in Nasaret was, oor Elia. Jesus praat oor hierdie spesifieke insident. In Lukas 4 lees ons, ek verseker julle, het hy gesê, geen profeet word in sy eie vaderland aanvaar nie. En ek sê vir julle, daar was baie weduwees in Israel in die tyd van Elia, toe die hemel 3 jaar en 6 maande gesluit was, en daar 'n groot hongersnood in die land gekom het. Tog is Elia na geen een van hulle gestuur nie, maar na 'n weduwee in Sarfat in Sidon. Dis asof Jesus daar in Nasaret sê, julle is my mense, ek het hier tussen julle groot geword, en julle wil my nie aanvaar nie. Ek weet presies hoekom God vir Elia na Sidon toe gestuur het, want God se eie mense wou nie sy eie profeet aanvaar nie, soos wat julle my as Jesus, julle Messias nie wil aanvaar nie. Ek weet hoe dit voel as my kerkmense my verwerp. Ek hoop dit gebeur nooit hier, dat Jesus ooit hier voel, julle harte is toe nie. Maar dit het in Lukas 4 gebeur, en dit het in 1 Konings 17 gebeur, dat die mense wat sy harte eintlik moes oop gewees het vir God, toegesluit was. En dat God na heidene moes uitreik, om oop harte te kry. Jesus het geweet hoe Elia gevoel. Maar daar's nog iemand wat geweet het hoe voel dit as mense se harte toe is vir Jesus, en dis Paulus. Paulus preek in Korinte, vir maande preek hy in die sinagoge vir die Jode, en hy probeer hulle oortuig en sê, Jesus is die Messias waarvoor ons gewag het, hy is die seun van God, maar die Jode wil nie na hom luister nie, en dan lees ons in Handelinge 18 vers 6 hierdie vers, maar toe hulle aanhou verset en hom beledig, het hy die stof van sy klere afgeskit, en vir hulle gesê, as julle verlore gaan, is dit julle eie skuld. Ek aanvaar nie die verantwoordelikheid daarvoor nie. Van nou af gaan werk ek onder mense wat nie Jode is nie. Elia, Paulus, Jesus was gefrustreerd met mense wat eintlik veronderstel was om van beter te weet. Eintlik moes hulle harte oop gewees het, maar hulle het harde harte gehad. Maar dankie tog, hulle reik uit na ander waar daar oop harte was. Ek wil vandag vir jou sê, Jesus soek oop harte. Hy kyk nie soos die wêreld nie. Hy kyk na die hart. En hy is volgend in hierdie plek ook besig om te soek. Wie se hart is hard? Gaan maar verby, daai hart gaan nie vir jou oopmaak nie. En wie se hart is sag? Wie se hart is oop? Met wie se hart kan ek werk? In wie se lewe het ek toegang? Jesus is deur sy eie mense in Nasaret verwerp. Hulle wil hom daar van 'n kraans afgooi. Sy eie mense, sy tuisdorp wil hom nie aanvaar nie. Maar het jy geweet dat Jesus self ook na Sidon toe gegaan het, die heidense stad buite die grense van Israel? En op Moedersdag is dit spesiaal vir my om jou te vertel van 'n weduwee en haar seentjie vir wie Elia gaan besoek het, en om vir jou vandag te vertel van 'n Kanaanitiese vrou in Sidon met 'n dogter
vir wie Jesus gaan besoek het. Lees saam met my Matteus 15 vers 21 tot 28. Jesus het daarvandaan weggegaan en na die streke van Tyrus en Sidon toe vertrek. 'n Kanaanitiese vrou wat in daardie gebied gewoon het onverwags by hom aangekom. Sy het aanhoudend geroep: "Ontferm U oor my, Here, seun van Dawid. My dogter is in die mag van 'n bose gees en dit gaan sleg." Maar hy het haar niks geantwoord nie. Sy disippels kom toe by hom en vra: "Stuur haar weg, want sy hou aan met skree hier agter ons." Jesus antwoord: "Ek is net aan die verlore skape van die volk Israel toegestuur." Maar die vrou kom kniel voor hom en sê: "Here, help my." Hy sê vir haar: "Dis nie mooi om die kinders se brood te vat en vir die hondjies te gooi nie." "Dit is waar, Here," sê sy, "maar die hondjies eet darm van die krummels wat van hulle baas se tafels afval." "Mevrou," sê Jesus vir haar, "jou geloof is groot. Jou wens word vervul." Van daardie oomblik af was die dogter gesond. 2 heidense vroue in Sidon, wie se harte oop was vir God. 2 heidense vroue wat gesmeek het: "Here, help." En 2 mammas wat vir hulle kinders ingetree het. 2 mammas wat God se hart aangeraak het. Daar is krag in die gebed van 'n mamma. Mammas, ek wil vandag vir julle sê, moenie ophou bid nie. Dalk sien jy nie dadelik die antwoorde nie, maar hierdie 2 stories van die 2 vrouens, die 2 mammas van Sidon herinner my vanoggend, die Here luister na die gebed van 'n mamma, want daar's iets desperaat in 'n ma se gebed vir haar kinders. Die Here antwoord 2 mammas se gebede. Partykeer is al wat 'n ma se hart uitkry: "Here, help. Here, help." En die Here staan stil by sulke gebede. 'n weduwee, arm vrou wat nie meer kos het nie. 'n vrou wat se kind siek is, 'n Kanaanitiese vrou wat nie meer antwoorde het nie, wat nie meer weet wat om te doen met haar dogter nie. Die desperate uitroep van 'n ma se hart laat God stil staan. Die Here voorsien vir Elia in hierdie hongersnood en droogte waar hierdie land gaan. En in die proses kry 'n ma en haar kind ook kos vir 3,5 jaar. Die Here voorsien vir sy profeet, maar deur dit kry 'n ma en haar seentjie ook voorsiening van God. Omdat sy op die regte tyd op die regte plek was. Dis altyd die regte plek om naby God se wil te wees vir jou lewe. Het julle mooi gehoor, net toe Elia inkom by die stad, toe sy besig om hout op te tel daar. As ek en jy in God se wil is, op die regte tyd, op die regte plek, dan sal hy vir ons voorsien. Daar's godly connections. Die Here stuur mense jou pad langs, mense wat jy nie eers weet van nie, mense wat jy nie eers ken nie, en presies op die regte oomblik gaan daar vir jou 'n deur oop. Presies op die regte oomblik kom jou antwoord. 'n Mamma was besig om haar laaste energie te gebruik om 'n laaste handvol meel te vat, om 'n laaste broodjie vir haar kind te bak, en dan het sy nie meer planne nie. Sy kom aan die einde van haarself, aan die einde van haar planne. Dink gou by jouself, ma, as jy weet jy het nou nog 1 handvol meel oor, en jy gaan nou met hierdie handvol meel vir jou kind 'n broodjie bak, en dis al wat jy nog oor het. En 'n vreemde man kom sê vir jou, maak asseblief vir my die roosterkoek wat jy eintlik veronderstel was om vir jou kind te gemaak het. Sal jy kos net uit jou kind se mond uitvat? Ek dink dit vat nogals baie en vra baie van 'n ma om kos uit haar kind se mond uit te vat. Maar ek dink dit was 'n toets. Want die Here weet, dalk is die belangrikste vir 'n ma haar kinders. En God wil die belangrikste wees. Mamma, is die Here belangriker as jou kinders in jou lewe? Vir 'n heidense weduwee in Sarfat het God daai dag gevra, is ek belangriker as jou kind? En dankie tog, sy het gesê ja, want 'n bekertjie water en 'n handvol meel het haar en haar kind se lewe gered. As ons die Here eerste stel,
dan doen ons kinders 'n guns. Jy verloon nie jou kind om te sê, Here, U is vir my belangriker as my kind nie. Jy doen jou kind 'n guns om te sê, Here, U is belangriker as my kind. Want dan kan jy sy stem hoor, ook vir jou kind se lewe. Jy gaan weet hoe om te bid, jy kan ook oorgee jou kind se lewe in sy hande. Daar was 'n weduwee in Sarfat, 'n heidense vrou, wat nie God in sy gebod en sy wette geken het soos Israel nie, wat 'n hart gehad het om te sê, ek sal alles vir U gee. Ek het nie veel nie, maar my laaste handvol meel sal ek vir U gee. Vertrou ons die Here so kinderlik opreg. Sy kon gesê het, dis jou God wat hierdie droogte veroorsaak het. Hoekom bid jy nie vir jou God laat dit reën nie? Dis alles jou God se skuld. Dis mos gewoonlik wat ons doen. Here, waar was U? Hoekom het U dit nie gekeer nie? Hoekom verander U dit nie? Hoekom stuur U nie die reën nie? Hoekom? Ons doen daai ding baie. Maar kan ons sonder om te vra, sonder om te kerm, sonder om antwoorde te soek, net te sê, is reg, hier's die roosterkoek. Hier's die laaste bietjie wat ek het. Hier's my alles. Kan jy die Here regtig so vertrou en so oorgee, dat jy die laaste brood uit jou kind se mond vat? Dit klink amper vir my soos die storie van Abraham wat vir Isak moes geoffer het, dat ek my laaste, my beste, my alles, my belangrikste vir U sal gee. Sien, as jy niks meer oor het nie, soos hierdie weduwee, sy was 'n weduwee, so sy het nie 'n man gehad wat vir haar kan sorg nie. Sy het nie meer kos gehad nie. Sy het nie meer planne gehad nie, met haar laaste bietjie energie tel sy die houtjies op. Dis nou klaar, ek het niks meer oor nie. As jy niks meer oor het nie, as jy geen ander antwoorde het nie, dan is dit partykeer makliker om net te sê, vat maar alles, daar is in elk geval niks. Ek gee oor. Ek dink, ons het te veel reserves. Ek dink, ons het te veel planne en te veel backups. Ons het daarom nog 'n geldjie in die bank. Ons het daarom nog 'n dokter om te gaan sien. Ons het daarom nog hierdie plannetjie. Ons kan daarom nog dit doen. Dis vir ons baie moeilik om net totaal en al oor te gee, want ons het so baie planne, so baie reserves, so baie goed waarop ons kan staat maak. Matteus 6 sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Soek hom eerste, voor jy jou eie planne en jou eie idees en jou eie staat maak gaan soek. Daardie dag het 'n handvol meel vir 'n weduwee in Sarfat beteken, Here, ek het niks meer oor nie, net 'n handvol meel. Maar dit wat ek het, dit gee ek vir U. Dit het my laat dink aan 'n keer wat Jesus in 'n tempel by die skatkis gesit het en gekyk het hoe gooi almal hulle geld in. En 'n weduwee het gekom en haar laaste 2 pennings kom ingooi en gesê, Here, ek weet dis nie baie werd nie, maar dis my alles. Dis wat Jesus soek. Hy soek jou laaste handvol meel. Hy wil hê, hy moet regtig nommer 1 wees, nie net met jou woorde nie, maar met jou dade, met hoe jy leef, met die kos wat jy vir hom sal gee in plaas van jou kinders. En ek glo vandag, is dit asof die Here by jou kom staan en sê, wat is daai laaste waaraan jy vashou? Is dit jou bankrekening? Dankie tog, as die Here nou nie deurkom, het ek darm 'n paar rand om te help. Is dit iemand? As die Here my nie help, kan ek darm nog vir Piet gaan sien. Is dit jou werk? Is dit jou intellek? Is dit dankie tog, ek het 'n skerp brein, ek kan darm my eie planne maak. Waaraan hou jy vas? Jou laaste handvol meel, want die Here wil vandag hê, jy moet jou alles gee. Vandag staan hy hier by jou en sê, gee my jou laaste handvol meel. Openbaring 3 vers 20 is baie bekend. En ek glo dis wat die Here vanoggend met ons doen. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou. En hy is saam met my. Kan jy jou deur oopmaak en sê, so Here, alles is U sin, kom in. Ek gaan nie meer die deur op 'n skree vir jou nie. Hier is my deur oop vir U. I surrender. Lord, you can have everything. Ek gee alles oor vir U.
Ek glo die Here wil jou vanoggend in hierdie plek gehad het om vir jou te sê, die krikke, die spaarwiele, die handevol meel is nou klaar. Dis nou klaar dat jy aan ander goed vashou. Hy wil die een wees waaraan jy vashou. Hy wil die enigste krik in jou lewe wees. Daar was 2 vrouens in 'n heidense stad, Sidon, wat gesê het, Here, U is ons alles. 2 heidense vrouens, een het gesê, hier is my laaste meel vir U. Die ander het op haar knieë voor hom neergeval en gesê, Here, help. Ek het niks of niemand anders meer om my te help nie. Here, help my. U is my enigste hoop. 'n handvol meel het vir 'n ma en haar seentjie 3 jaar kos gegee. Omdat sy bereid was om alles vir hom te gee. Terwyl ek hierdie boodskap voorberei, voel dit vir my asof die Here vir my sê, ons klou so vas. En vanoggend wil hy net ons vingers kom losmaak en sê, is nie nodig om so paniekerig vas te klou aan wêreldse goed nie. Jy kan maar laat gaan. Ek het jou. Ek is by jou. Ek sal sorg. Toe ons klein was, het my boetie en ek tupies gehad waarmee ons geswem het. Ek weet nie of julle daai goed kan onthou nie. Dit was eintlik meer soos 'n marteling, 'n worsteling, 'n ding om in daai tubie te kom. Jou hare is getrek en alles, maar dit was amper soos 'n tyre met myne was rooi en syne was oranje, wat ma so oor jou kop gedruk het. Dit was so, hy het so, julle wat nou ouer is kan daai goeters onthou, nê. Hy het so welf aan die kant gehad, maar net nie dat die welf my rug oop sny nie, en dan druk sy hom so oor jou kop en dan sit hierdie tubie lyfie ding met hierdie tubie en nou moet jy swem met die tubie om jou lyf. En terwyl ek voorberei, kry ek die prentjie van hoe ek met die tubie in die swembad is. Ek is 'n klein dogtertjie wat swem met die tubie en ek sien in my geestesoog hoe die Here die welf kom oopdraai en daai pennetjie druk en die tubie begin afblaas. En ek raak paniekerig. Here, moenie my tubie afblaas nie. Ek gaan verdrink. Wat gebeur as die tubie afblaas? Wat dan? En dit is asof ek so duidelik hoor hoe die Heilige Gees my sê, die tyd vir tubies is verby. Ek is die een wat jou gaan help. Wat is jou tubie vandag? Waaraan hou jy vas? Wat is jou hoop? Waarin sit jy jou geloof? Ek sal nie verdrink van die tubie is daar. Ek sal nie verdrink van die bankrekening is daar. Ek sal nie verdrink wat my ma en pa gaan sorg. Ek sal nie verdrink nie, want ons het tubies. En die Here sê, vandag soek ek jou handvol meel. Ek soek jou tubie, want ek wil die een wees op wie jy vertrou. En ek kry hierdie prentjie in my hart net, hoe die Here vir my sê, ontspan. Nou is die tubie weg en ek spartel en ek is so bang ek gaan verdrink. En die Here sê, ek het jou. En dan gryp ons die Here vas met alles in ons, en ons handjies is so blou van vasgryp. En dan sê die Here, jy het nie nodig om so vas te klou nie, ek het jou. Jy's veilig in my arms. Jy kan maar dryf. My arms is onder jou. Jy sal nie verdrink nie. Hoor wat sê Hebreërs 13 vers 5 in die Amplified Bible. God himself has said, I will not in any way fail you, nor give you up, nor leave you without support. I will not in any degree leave you helpless, nor forsake, nor let you down, or relax my hold on you. Assuredly not. Jy het nie tubies nodig nie, jy het nie krikke nodig nie, jy het nie spaarwiele nodig nie. Jy het Jesus. 'n krummeltjie genade is al wat jy nodig het. Jy het Jesus. Maar daar is 'n voorwaarde. Jy moet oorgee. Jy moet jou hand vol meel in sy hand sit. Jy moet sê, Here, U is my alles. In Maleagi 3 vers 10 ken ons daai bekende vers oor die tiende, wat sê, bring die volle tiende na die skathuis toe. Tiende is 'n manier om te vertrou, so om te sê, Here, ek gee my geld in U hande, ek vertrou U. Maar dan daarna, as hy sê, bring die volle tiende na die skathuis, en sê hy, en kyk of ek nie die vensters van die hemel sal oopmaak nie. Ek lees in hierdie week 'n profesie wat iemand geskryf het, en ek kon nie agterkom wie dit geskryf het nie, maar dit het so met my hart gepraat, en ek wil hiermee afsluit vanoggend, en ek wil dit graag vir jou lees. The day is coming, it is drawing near, when He will burst open the floodgates and pour down the blessed rain from heaven that you won't be able to contain. When that time comes, it will not be early,
and it will not be late, but it will be right on time. As jy kan leer om te ontspan en te glo en te vertrou, hy het my, kan hy met 'n handvol meel 3 jaar vir jou sorg. As jy kan leer om te ontspan en te sê, Here, ek dryf nou in hierdie water, dit voel of ek net kop bo water hou, maar ek weet, U arms is onder my, en U sal my nie laat verdrink nie, dan is jy op 'n plek waar jy oorgegee het. En dan stuur hy sy blessings op die regte tyd, op die regte oomblik het Elia in die stadpoort ingestap, waar hy die weduwee gekry het, wat stokkies opgetel het. God se timing is perfek. Hulle het mekaar daar op die regte tyd ontmoet. Op die regte oomblik was hy daar toe 'n ma voor hom neergekniel het en gesê het, asseblief help my. En haar kind is genees en hulle lewens is vir altyd verander. Gee oor vandag.